Here, laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart welbehaaglik wees voor u aangesig, o Here, my rots en my verlosser. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word u geskenk en ryklik vermenigvuldig deur die kragtige werking van die Heilige Gees in hierdie oggend. Amen. Kan die woord van die Here oopmaak en ons gaan met mekaar saam lees redelike lang gedeelte Genesis hoofstuk 25 tot by hoofstuk 50. Ons gaan die gedeelte hanteer, maar ons gaan hom nou nie lees nie. Ons gaan vanmiddag nog besig wees om te lees. Nou vir daai rede gaan ek u nooi om die Bybels oop te hou en soos het ons deur hierdie 25 hoofstukke beweeg, gaan ons elke keer die toepaslike gedeelte saam lees met dit waaroor dit handel. So dis hoe ons nou gaan maak vanoggend. Ons gaan ons skrifgedeelte so deur die tyd gaan ons dit hanteer. Kom ons gaan net so sit en dan gaan ons 'n woord saam bid. En terwyl ek bid net hierdie skerm net bietjie hier kom reg kry. Kom ons gaan net so sit en dan buig ons voor die Here in gebed. Here, dankie vir hierdie kosbare voorreg om in aanbidding voor u te kan wees. Dankie dat ons 'n loflied tot u kon rig. Dankie dat ons u naam kan groot maak. Dankie vir die wonderlike voorreg om u naam oor ons lippe te mag spreek, u naam te mag aanroep. Dankie dat u vir ons 'n sterk toring is, sê die skrif, dat u naam vir ons beskutting bring, dat u naam autoriteit dra. En Here, dankie vir die voorreg wat ons ook nou hierdie lang gedeelte in u woord vanmôre gaan hanteer, terwyl elke ene hierna vir 'n tyd lank persoonlike Bybelstudie kan gaan doen oor dit wat ons gaan deel vanmôre. En daarom bid ons dat u ons gedagtes gevange sal neem terwyl ons oor 'n lewe gaan kyk, dat u u woord sal kom oopbreek en dat u vanmôre tot ons sal kom spreek. En ons is in afwagting, in opgewonde vir die groot werk wat u vanmôre ook in ons harte wil kom doen en aan ons wil kom voorhou. En daarom met hierdie opgewondenheid in ons hart nooi ons u, Here, spreek, ons luister. Amen. Ons gaan vanmôre uit hierdie wonderlike gedeelte, ekskuus, ek wil net hierdie ene vir hierdie opname reg kry. Ons gaan vanmôre na Genesis hoofstuk 25 tot by hoofstuk 50. Gaan ons kyk en ek wil met u praat oor die stryd. En ek en jy was almal al daar en ons gaan nog daar wees in die toekoms, weer daar wees. Ons kan elkeen terugkyk en ons eie verhaal vertel hierin. Die stryd, wanneer het lyk of omstandighede teen die beloftes van God inwerk. Dis die tweede Sondag wat ons met mekaar praat oor God se beloftes. Verlede week het ons gepraat oor wanneer ons beloftes aan die Here maak.
Vanmorgen wil ons bietjie na God se kant kyk. En wanneer God beloftes maak, en dat ons daarin sal identifiseer die stryd, wanneer dit blyk asof die omstandighede teen die stroom werk, wanneer dit blyk asof die omstandighede God se beloftes tot niet gaan maak. Vir hierdie voorbeeld wat ons nou wil kyk, wil ons na die lewe van Jakob kyk. Nou voordat ons by Jakob uitkom, wil ek net eers jou gedagtes vat na iets waarmee ons allemaal kan assosieer. Ons allemaal gebruik die GPS op jou foon of op jou kar se radio. Daar is baie min van ons wat nog die gekoopte GPS in die hand hou, onthou julle daai tyd. Die ding laai as die batterye pap is, dan is jy gestrand. En ons was so tjap, toe ons daai eerste GPS kon gekoop het. En toe word hulle kleiner en is so fancy dingiekie. En nou is hulle omtrent, ek weet nie wie hulle nog te koop kry nie. Maar, wanneer jy een bestemming, een location, een adres in daai GPS sit, en ons gebruik nog steeds die GPS hier in Bloemfontein om by 'n paar plekke uit te kom. En wanneer jy op 'n vreemde plek is, dan gebruik jy die GPS. Nou ken jy die frustrasie. As ek nou 'n adres insit en ek moet nou soontoe ry, en ek kyk gou waartoe gaan ons, en jy bestudeer nou hierdie pad so vinnig, nou rij jy nou maar op die GPS, draai hier, draai daar, draai daar, draai daar, draai daar, draai daar, en het voel of het nooit gaan eind kry nie. En dan jy misschien kan verduidelik vir jou, hier is jy nou by jou bestemming. En die frustrasie, vooral hier, kon ek nie maar net recht met die pad afgegaan het, ons kan by die robot links gedraai het, en die pad kom hier uit. Waarvoor moes die GPS, ons is nou hier, hier vanaf rij ons die kortpad terug. Toe was dit ook met die lewe van Jakob, die derde stamvader. Terwyl die Here vir hom dieselfde belofte deur sy lewe oor en oor en oor herhaal het. En hy is die derde geslag, die derde generasie, die derde persoon, wat die laaste stamvader was, waaruit hierdie volk ontstaan het. En die beloftes wat God aan Abraham gemaak het, het God aan Isaac gemaak, en hy die beloftes aan Jakob gemaak. Maar hierdie beloftes aan Jakob het nie beteken sonskyn, maan en rose nie. Dit was nie 'n gelyk pad om aan net by hierdie beloftes uit te kom nie. En soms is die duiwel baie vinnig en baie suksesvol. Wanneer die Here van ons iets sê, elke woord van die Here is so goed soos 'n belofte. Om wanneer die Here vir ons iets sê en iets begin net 'n bietjie daarteen draai, dan is die duivel baie suksesvol om vir jou te verduidelik, jy het verkeerd gehoor, jy het verkeerd verstaan, die Here het seker iets anders te bedoel. Hy het dit nie so bedoel nie. Ek wil saam met jou vanmôre hierdie pad loop. En as ons kyk na die lewe van Jakob,
En ek kyk na al die gryskoppe hier voor my, en die wonderlike jong materiaal wat hier sit, wat sy lewe nog voorlê, is ons allemaal in dieselfde bootjie. En ons kyk vanmorgen na Jakob se lang spectrum in sy lewe. Hierdie verbond wat God aangegaan het met Abraham, Isaac en Jakob, het hulle nie gevrywaar van stryd nie. Al drie daai manne het hulle stryd gehad. Al drie het hulle teenkanting gehad. En dit is wat vir Jakob gemaak het wat hy was. En daarom wil ek vanmorgen met jou praat aan die een kant Jakob se stryd teenoor God se beloftes. Hierdie twee spore, Jakob se stryd en God se beloftes. En ek het doelbewus op die skerm dit vir jou gedoen in die kleure wat ek daar het, om hierdie twee lyne te volg. Kom ons begin by die begin. Partykeer dan sê jy mos, as jy nou met iemand praat oor iets, en jy raak nou so'n bietjie in 'n persoonlike gesprek, dan sê jy vir jou, as jy my story weet, dan sê jy verstaan, hoekom ek optree soos ek optree. Of as jy verstaan, waar kom ek vandaan, sal jy dit en dit en dit verstaan. Kom ons begin, by die begin. Kom ons begin by Jakob se begin. En ons gaan eindig, toe hy sy asem uitblaas. En deur sy stryd, die beloftes van God, aan die ander kant. Ek gaan probeer om het prakties en so eenvoudig as moontlik te maak. Jakob en Esau, die twee broers. Lees ons in Genesis 25 vers 22 tot 34 en let op die terme wat ek daar gebruik, die Afrikaans druk hom nie vir my so mooi uit nie. Daai twee was double trouble van die staart af. Van hulle ma's swangerskap af het daai twee mekaar gegrain. Ek lees vir jou Genesis 25 vers 22. Die kinders het teen mekaar gestoot binne in haar. Toe sê sy, as het so gaan, waarvoor leef ek? Daarop het sy gegaan om die Here te raadpleeg en dan nou die rest van die gedeelte kan jy nou gaan lees tot by vers 34. En nou word hier die twee pole vir ons beskryf. Esau was rooierig en hy was harig en hy was wild. En hy was een man vir die veld. En sy boete Jakob was vredelievend, sê die Bybel daar in die hoofstuk. En hy was die kalmte van self. En ek sal nou die deel vir julle verduidelik. Maar hierdie double trouble het het moeilik gemaak. Dis mos nou die gedeelte wat ons van praat met geboorte, was Esau eerste gebore. Jakob kom agterna, het hom aan die haak skeen, he, waar ga jy? En daai konflik het nooit tot die einde gekom nie. Soveel so dat toe Esau van die veld afkom en hy is honger, die boetie wat lief was om by die huis te wees, en hy is vredelievend, en hy is nice guy, het 'n lekker ou poikie sop gemaak,
En Esau verkoop sy eerste geboorte reg vir 'n pot sap. En dit bring verdere konflik tussen hierdie twee. In daai huishouding was dit 'n bietjie slegte omstandighede. Want al was dit one mommy, one puppy, het Isaac vir Jakob liewer gehad. Ag, vir Esau, excuse. Isaac vir Esau. En dit was sommer 'n uitgesproke ding. En mamma het gesê, ek en Jakob, ons is op speaking terms. Ons verstaan mekaar. En Isaac en Esau verstaan mekaar. Daai ding het slegte gevolge gehad. Want ons lees in hoofstuk 27. Toe Isaac vir Esau roep en hy praat met Esau en hy sê vir hom, my kind, ek is so lus vir 'n stukkie wildsvleis, net soos jy dit kan maak. Gaan veld toe en gaan skiet 'n bok, vat jou boog en gaan skiet 'n stukkie wild en kom terug en berei dit vir my voor en maak hom vir my special soos jy dit altyd vir my doen. Maar Rebecca is die ander damse gans. Daai tannie. Ons lees daar in hoofstuk 27, sy het so gestaat en luister. Toe Isaac vir Esau sê, gaan kry vir my ietsiekie en maak vir my dit mooi gereed en ek wil graag my, want dit was die gebruik gewees. As die pa nou oud word, dan gee hy die gesag af aan die oudste, en hy sê vir Esau wat die oudste was, ek wil my seun oor jou spreek, ek wil gesag afgee. Maar Rebecca het hierdie ding so gestaan en luister. Die Bybel sê, sy het buiten kan die tent so gestaan en luister. Sy sê, my sienkie. Sy maak vir Jakob by mekaar. Hey, ek weet hoe jou pa van sy kos hou, en ek weet hoe Esau dit doen. En Isaac was al oud, hy kon nie meer lekker sien nie. En sy sê vir hom, ek gaan hom voorberei en ek gaan hom reg kry en Jakob om en aan. Hy sê, nee, ek kan dit nie doen nie, pa ken ons, die verskil in ons stemme. Man, hy kan nie sien nie, ek sal 'n plan uitwerk, ek weet om jou pa te handel, ek is lang met hom getroud. Maar nie, waar en ek sal hom uitsort. En sy gaan maak, hy kos en sy berei dit voor. En sy weet, pa Isaac is nou al oud, hy sien nie meer lekker nie, maar hy kan nog goed ruik en hy kan goed voel en hy kan nog alright hoor. En sy gaan haal Esau sy klere wat die sterkste reek aan het en sy trek het vir Jakob aan. En sy vat al hy goed, julle ken alles wat sy aangevang het om hom te kamoufleer. En Isaac is nie lekker gevoel oor hierdie ding nie, hy sê vir hom, jou stem klink soos Esau. Soos Jakob. Maar jy ruik soos Esau, jy voel soos Esau, is dit jy? En hy probeer sy bes om sy broer se stem na te maak. Hy vra tot vir hom, hoe het jy so vinnig teruggekom? Hoor wat sy story vertel Jakob. Nee, die Here het vir my guns gegee dat ek vinnig 'n bok gekry het. Ek was net hier aan die kant toe staan hy vir my so en kyk. Daai konflik het gemaak dat daai gesin uit mekaar uit is. En dis hier waar die beloftes van God na Jakob toe kom vir die eerste keer. Sy ma het hom mislei, sy ma het hom gemanipuleer, sy ma het sy saakies gewerk
Ek aanvaar soos altyd. Sy het haar maniere gehad om 'n ding te wangel en gedoen te kry soos sy dit wil hê. En toe sy besef hier's moeilikheid. Esau gaan sy broer doodmaak. En sy sê, hoe kan ek op een dag al twee my seuns verloor? En sy sê vir Jakob, vat pad, my oom bly daar aan die kant, gaan daar na toe. En nou pad so en toe. Nou moet jy weet, hoe voel Jakob? Hy wou aanvankelijk nie sy maat om in hierdie ding ingedruk. Hy wou nie. En hy het nou maar toegegee, want hy was mos nou mommy's boy en. En nou kom ons by hoofstuk 28 vers 1 tot 22. En in hierdie chaos en in hierdie gemors en in hierdie gesin wat opbreek, kom staan die Here stil by Jakob. En wat maak die Here? Hy gaan eers na hom toe terug na Genesis 15 vers 1 tot 21 en hy gaan haal die verbond en die belofte wat hy aan Abraham gemaak het. En hy kom na Jakob toe en hy sê vir hom, hier is die woord. Ten spuite van die gemors waarin jy nou is, staan my woord. En dan lees ons in hoofstuk 28 vers 13 tot 15. Ek lees dit gauw vir jou en ek wil hê dit maar merk soos ons aangaan of achterna weer naar het kyk op YouTube of Facebook waar jy ook al gaan inskakel. Daar kan jy dan tenminste stop en gauw lees en weer bykie aanluister en stop en weer aangaan so. Hoofstuk 28 vers 13 tot 15 is die Here aan die woord. En hy sê vir Jakob, kyk, die Here het bo aangestaan. Ek is die Here, die God van jou vader Abraham, die God van Isaac. Die land waarop jy lê en slaap sal ek aan jou gee en jou nageslag gee. En dan gaan hy voort tot by vers 15. En hy bevestig sy belofte aan Jakob, ten spuite van hierdie stryd waarin hy is. En hy gaan voort. En hier kom ons by hoofstuk 29. En jy sien ons baie in families hoe een ding homself herhaal. En hoe een patroon om herhaal in een familie. En gewoonlik hoor jy hierdie goed eers op een baie later stadium. Nee, hoor opa het ook so gemaak of oule opa, hulle het ook so gewees. Of opa Grootjie het ook so gedoen. Nou hier kom hierdie herhaling van hierdie familie nou weer na vore. Dieselfde wat Jakob en sy ma met sy pa gedoen het, word hom nou aangedoen. En dis hierdie gedeelte in hoofstuk 29, waar hy vir Laban gaan werk het, en ek gaan nou nie elke keer die detail vertel nie, julle ken die gedeeltes, dis wel bekend. En hierdie man moes gewerk het vir Rachel. Toe sy 7 jaar verby is, die aand met die troue, toe dit nou haar aandse kant word en donker word, toe kom hierdie herhaling weer in, een van die herhalings, nou net op 'n ander manier. En Laban ruil sy 2 dogters om. Want Lea was die oudste. En hy chains hulle. En arme ou Jakob weet van niks, maar hy kan nie verstaan nie. Hoe is hierdie bruikie van hom op die eerste huweliksnag op silent mode? Want as hy gaan praat, gaat hy hoor as hy sy nie. Dis donker, load shedding. En hy vraag seker vir hom nou, hoe is hy so stil? Wat's fout? Hy weer gehad, he. Volgende morgen, toe dit licht word, hey, wat maak jy hier?
En Laban sê, so en sy onskuld, dis nou maar hoe dit hier werk. Maar jy is naai, jy het vir my vir 7 jaar gewerk, jy is baie oulik, ek het vir jou nog 'n dokter. Het klink amper of hy man kontrakte aangaan, die ene het hy prepaid gevat en die ene op kontrak. En net daar besin Laban met hom 'n ding, nee man, nog 7 jaar vir hierdie ene ook, maar jy kan haar nou kry. Gaan nou net eers die bruilofsweek deur met die eerste een. En nie word hy ingedoen. Hy het sy hoop vir 7 jaar op Rachel gesit. In die Bybel sê sy was die mooi ene, maar onthou hulle was ons nou bietjie gesluier. Is nou nie soos in ons tyd nie. En toe stoot hy vir Lea voor. Maar ten spyte van die gebruik en hoe dit destyds gewerk het, het hierdie familiegeskiedenis van oupa Abraham hom weer herhaal. Hierdie man het vir homself baie moeilikheid op die hals gekry, oorlaat sy skoonpa hom ingedoen het. Want vir elke van die dokters gee hy toe nou 'n slavin by. En hy ken die geskiedenis. En hier sit ou Jakob tussen 4 vrouens. Net soos oupa Abraham die stryd gehad het, het hy. Precies wat hy en sy ma aangevang het met pa Isaac, het skoonpa Laban nou met hom kom omruil. Een uiters ongemaklike besigheid. En onthou in die agterkop Godse beloftes. Maar kyk na al hierdie konflik, na al hierdie smart en gaan lees daai gedeelte. En hierdie familiekonflik loop op. Ons kom by hoofstuk 31. En let op wat staan in vers 1 en vers 2. Die jare het aangestap. En ewe skielik kom Laban se seuns en hulle loodse aksie teen Jakob, want die Here het hom geseën, en die Here se guns was oor Jakob ten spyte van, en let op vers 1 en 2 van Genesis 31, toe hoor hy die woorde van die seuns van Laban, dat hulle sê, Jakob het alles geneem wat ons vader sinne was, en uit wat ons vader sinne was, het hy al hierdie rykdom verwerf, en Jakob het ook met eens gesien aan die aangesig van Laban, dat hy nie meer vir hom was, soos gister en eergister nie. Nou draai skoonpa ook teen hom. Want Laban se seuns het hulle pa kom gif ingee. Nadat Jakob hierdie rykdom opgebou het, nou word hy die skelm. Nou word hy die oneerlike een. Nou word hy sommer uitgehaal. Hoofstuk 32, lees ons daar vers 9, hoofstuk 31, excuse, hoofstuk 31, lees ons vers 38 tot 43, waar Jakob vir Laban vra, hy sê vir hom, nooit het ek iets vir myself geneem nie, nooit het ek een van jou wilsbe, of een van jou bokke geëet nie, as een gesteel is, of hulle is gevang, of hulle is gevrek, het ek hulle vervang. En hy sê vir hom, ek het die son se hitte verdier, en ek het al hierdie goed gedoen. En dis wat jy nou van my dink, na alles. En ons kom by Godse beloftes. En die Here kom staan weer stil by Jakob. Te midde van sy stryd, te midde van hierdie onsmaaklikhede wat ek nou net baie kort aanhaal, kom ons by Godse beloftes aan Jakob. En die Here in sy stryd, kom staan die Here by hom stil. En ons lees dan hoofstuk 32 vers 9 tot vers 12, vers 24 tot 30, jy kan die gedeeltes gaan lees.
kom die Here en die Here herhaal sy beloftes nadat hy 20 jaar vir Laban gewerk het. En hy nou ewenskielik die vark in die verhaal is. Kom die Here en die Here stoot hierdie beloftes onder Jakob in. En let op elke keer in Jakob se stryd, in sy worsteling, of dit sy toedoen was of nie, kom die Here na hom toe. Nie met high shame nie, nie met kyk hoe onregverdig is allemaal met jou nie, kyk hoe draai allemaal teen jou nie, niks van dit nie. Die Here kom en hy skuif net sy beloftes onder hom in. Die Here gebruik elke keer sy beloftes om vir Jakob op te tel. Hoofstuk 33. Jakob na 21 jaar. En as jy kyk hoe bevrees Jakob was, toe hy hoor sy broer is op pad, en hierdie geweldige spanning wat oploop. En ons lees in vers 4, hoe wonderlik die Here ingegryp het. Toe loop Esau om tegemoet en omhels hom en val hom om die hals en soen hom en hulle het geween. En daarna het hulle paadjies weer gesplit. Maar selfs binne hierdie huishouding van Jakob het het nou nie altyd voorbeeldig gegaan nie. En was het nie altyd die mooiste prentjie nie. Want in hoofstuk 34 lees ons hierdie slegte gedeelte. Toe Sichem, Jakob se dogter Dina, onteer het. En dit het geweldige konflik gebring. En dit was vir Jakob geweldig ontstellend. En hy wil hierdie ding mooi hanteer. En dan kom, lees ons in hoofstuk 13, kom Jakob se seuns met hierdie voorstel. En kyk nou, om hierdie skande te hanteer, haal hulle nou die godsdienstkaart uit. Dis vandag werk het net so. Mense is baie vinnig om 'n geestelike baadjie aan te trek, as hy iets gedoen wil hê of iets wil regkry. Nou kom hierdie broers, en hulle sê, vir Sichem en sy volk, nee, want hulle wil nou trou, hy wil nou trou met Dina, hy wil haar nou hê, en die man is nou smoor verlief, en hy soek haar. Nou sê Jakob se seuns, in vers 13 sê, met bedrog in hulle hart, die godsdienstkaart klink mooi, hulle sê, nee, ons kan nie met julle meng nie, ons doen die besnijdenis ding, julle nie, en met bedrog in hulle hart, trek hulle hierdie geestelike baadjie aan, en hulle sê, as julle wil deel word van ons, dan moet julle ook deel in ons gebruik. En daar is Sichem, en let op hoe werk invloed. Sichem en sy pa het 'n geweldige groot invloed gehad. Laat die twee manne hulle hele volk beïnvloed om hulle te laat besny. Dis nie hulle gebruik nie, dis nie deel van hulle kultuur nie. Daar is vir hulle geen betekenis daar aan nie. Chop, chop, toe vir die lot van hulle. En hulle beïnvloed die hele volk, terwille van ene ou wat sy gemors wil regmaak. Maar ons lees, Jakob se broers het bedrog in hulle hart, ach, sy seuns het bedrog in hulle hart gehad. Luister mooi, hierdie manne is a Chinese trick number 10. Op dag 3, toe die manne in die ergste pyn is, en hulle allemaal is light dude, en op slow march, en ek weet nie wat, nog nie. Toe trek Simeon en Levi los, en hulle slaat al wat manlik is dood. Hulle het vooraf hierdie plan bedink. Dit was bitter
in Jakob se hart. Jy kan daai gedeeltes weer gaan lees. Dit was vir Jakob baie, baie swaar. En onmiddellik dink hy in sy pa se verwysingsraamwerk, hoeveel oorlog word nou uit hierdie daad gebore? Hoeveel konflik? Hy sê vir sy seuns, wat het julle gedoen? Hulle is baie meer as ons. Ons is 'n familietjie wat hier verby trek. En julle staan op teen 'n volk. In Jakob se smart kom die Here weer met sy beloftes. Hoofstuk 35 vers 10 tot 12. En let op wat gebeur hier. Jakob kyk na die smart. Jakob kyk na die risiko wat hulle gedoen het. Jakob kyk na al die moontlikhede wat nou kan skeefloop. En God kom en hy skuif weer sy beloftes onder Jakob in, maar hierdie keer met 'n verskil. Genesis 35:10 en God sê vir hom, jou naam is Jakob. Jy sal nie verder Jakob genoem word nie, maar Israel sal jou naam wees. En hy het hom Israel genoem. En verder sê God vir hom, ek is die God, die Almagtige, wees vrugbaar en vermeerder. Een nasie, ja, een menigte van nasies sal van jou afstam. En koning sal uit jou lendene voortkom. Die land wat ek aan Abraham en Isaac gegee het, sal ek aan jou gee. En aan jou nageslag na jou sal ek die land gee. Terwyl Jakob dink aan die gevolge van sy seun se dade, kom God en hy gebruik die eerste keer die woord wat later 'n volk se naam geword het, Israel. Jy sal Israel genoem word van nou af. En die volk Israel is daaruit gebore. Telke male in Jakob se ewige stryd het God met sy beloftes by hom kom stilstaan. Ek gaan nog twee keer vir jou die beloftes herhaal. Terwille van ons tyd wil ek bietjie probeer spoed kry. Kort nadat die Here vir hom gesê het, jou naam is Israel. Dan hoofstuk 35 vers 19 en vers 29. Sterf Jakob se pa en sy vrou. En hy staan hulle aan die dood af. Hoofstuk 37 is dit die verlies van Josef, waar sy broers hom op ouderdom van 17 verkoop het, waar hom in die put gegooi het. En hier was nou maar dieselfde patroon wat nou weer kop uitgesteek het. Josef was nou hierdie blue-eye boy, onthou. Hy het 7 jaar vir Josef se ma gewerk. Dit was die eindelike op wie hy verlief was en sy hart op verloor het. Lea het probeer om Jakob se guns te wen deur vir hom kinders te gee. By nommer 6, toe dink sy die score is nou al goed genoeg, toe sê sy ek het vir hom al 6 kinders gegee. Hy sal my nou lief hê. En toe Jakob vir Josef kry, was het sy blue-eye boy. En hy word verkoop. En hulle vertel vir hulle pa, wille dier het hom opgevreet. Die jare gaan verby. En Jakob beleef sy laagtepunte. Die hongersnood breek aan. Hy stuur sy seuns om kos te gaan koop in Egipte.
En hulle kom terug. En Josef het ons nou die een broer teruggehou. En hy sê toe vir hulle, gaan huis toe en julle ken die gedeelte. En Jakob kom in hierdie laagtepunt van hom. Genesis 42 vers 36. Lees ons daar. En Jakob sê hulle vader vir hulle, julle beroof my van kinders, Josef is weg, Simeon is weg, en Benjamin wil julle wegneem, alles is teen my. In sy menslikheid roep hy hierdie woorde uit, alles is teen my. Dit kom nou al soveel jare. Hoofstuk 45 word hierdie nuus gebreek. Ek weet nie of hulle ooit vir hulle pa die waarheid vertel het nie. Maar hier word die nuus gebreek, Boetie lewe. Hy is in beheer in Egypte, hy is eerste in rang in Egypte. En hierdie opvlam in Josef se binneste. En hier kom die Here weer. En hy bring vir hom hierdie belofte weer in hoofstuk 46 vers 1 tot 4. Ek gaan nou nie dit lees nie, die tyd stap nou 'n bietjie vinniger aan. Aanvanklik is hy huiwerig of hy nou moet gaan en of hy nou nie moet gaan nie. En die Here kom en hy herhaal sy belofte aan Jakob. En God het tot Israel gespreek, hoor mooi, nie meer Jakob nie, tot Israel gespreek. En toe sê hy vir hom, Jakob, Jakob, en hy antwoord, hier is ek. En die Here sê vir hom, ek is God, die God van jou vader, moet nie vrees om na Egypte af te trek nie, ek sal jou een groot nasie maak. En die Here herinner hom weer aan hierdie belofte, moet nie bevrees wees nie. Al voel het of hierdie GPS jou nou heel op een verkeerde pad vat. En die groot trek van plaas, Genesis 46 vers 26 en 27. En daar is nog een groot hoogtepuntjie vir Jakob en Josef, na 22 jaar, ontmoet hulle mekaar weer. Wat? Een hoogtepunt. En jy kan die gedeelte gaan lees, die herontmoeting, hoe het hulle lang mekaar om die hals gevallen, geween. Met 22 jaar is Jakob onder die indruk, Josef is dood. Op die stadium is Josef 39 jaar oud en pa Jakob is 130 jaar oud. Hoor hierdie kontra, hierdie man is al op. Josef stel sy pa voor aan Farao. Let op hierdie negatieve trant. Toe hy voor die koning verskyn, vers 7 tot vers 10, bring Josef sy vader Jakob in en hy stel hom aan Farao voor. En Jakob het Farao gegroet met 'n seënwens. Raas al baie jare missing, Josef het nog nie al hierdie stories opgetel nie. En dan moet jy vir jouself daai prentjie skets in jou kop. En die eerste woorde wat Farao vir Jakob vra, hoe oud is jy? Jakob antwoord, let op hierdie eerste indrukke. Die dag van my jare van my vreemdelingskap is 130 jaar. Hierdie man is nou al op hoor, hoorom? Min in getal en vol teespoed was die dag van my levensjare.
Man, jy staan nou hier voor die koning. Hy vra net hoe oud is jy? Want nou nie jou gemoon en gekerm en gekla hier voor hom nou kom uitpak oor alles wat jou nou getref het in die lewe nie. Arme Josef was so opgewonde om sy pa aan sy baas voor te stel. Arme Josef move so daar in Egypte en die dinge gebeur. En hy is so opgewonde en hy sê vir die koning, hier is my pa. Wat is jy, oud is jy? 130. En is net die spoed en moeilijkheid. Alipad. En die Heere kom weer. En die Heere bemoedig vir Jakob. In sy strijd. Nou moet jy weet, vir hy ou man om te trek. Julle weet wat sy effort is, dat as jy nou oud genoeg raak, en jy moet nou huis opgee. En dan begin jy nou weer waar die studente was, ne? Daar is ons nou baie ooreenkomste tussen die ouwe mense en die studente, ne? Al twee van julle begin in een bachelor's flat. Jy begin met een loper en karriekie rij, en jy eindig weer met een loper en karriekie. En daar is het lomp ander goed wat so by mekaar inpas. En nou kom hier die scenario. En nou moet pa Jakob alles prijs gee. Maar die Heere het hom kom ontmoet. En ek is amper klaar. En let op hier die wonderlike geleentheid. Jakob kom aan die einde van sy lewe en hy dra die beloftes van God wat hom aan die gang gehou het deur al sy konflik. Draai aan sy kinders oor. Die jare het nou aangestap want hulle is nou al allemaal gevestig in Egypte. En pa Jakob is nou al oud. Genesis 47 vers 29 tot 31 en ek wil graag hierdie laaste gedeeltes vir jou lees. En toe die dag van Israel nader kom dat hy moet sterwe, het hy sy seun Josef laat roep en vir hom gesê, as ek nou guns in jou oog gevind het, sit dan toch jou hand onder my heup en bewys my liefde en trou en onthou dis daai heup waarmee hy geworstel het, ne? Begrawe my toch nie in Egypte nie. Wanneer ek met my vaders ontslaap het, bring my dan weg uit Egypte en begrawe my in hulle graf. En hy antwoord om, ek sal handel ooreenkomstig u woord. Hoofstuk 48 vers 2 tot 4. En hulle het Jakob berug gebring en gesê, kyk, u seun Josef kom na u toe. Daarop het Jakob sy krag versamel en op sy bed gaan sit. En Jakob het vir Josef gesê, God, die Almachtige het aan my verskyn by Lis in die land van Kanaan en my geseën en vir my gesê, kyk, ek sal jou vrugbaar maak en jou vermeerder en jou tot 'n menigte van volke maak. Ek sal jou nageslag na hierdie land as 'n ewige besitting gee. En hy gaan voort om met sy seuns te praat. Vers 11 tot vers 22. Spandeer hy tyd om met hulle te praat oor die pad vorentoe en hoe hulle die beloftes van God moet uitleef. Iets wat hy saam met hom gedra het sy lewe lang. En toe maak hy Jakob en hier kom weer 'n herhaling in die familie nader en hy kry toe vir Josef se twee seuns wat in Egypte gebore is en hy wil hulle seën. Soos wat Isaac toe hy moes afgee, dit gedoen het met Jakob en Esau en die twee nou geruil is deur ma se planne. En ek wil net jou aandag hierop vestig. Jakob het oud geword. En toe hy hierdie twee seuns wil seën, toe ruil hy sy hande om. En die oudste kry die seun en die jongste die ander een. En let op net aan vers 19.
Ja, Josef wil toe nou sy pa reg help en hy sê vir sy pa, nee pa, pa, die regterhand is op die verkeerde een sy hoof. Hy is nie op die eersgeborene nie. En sy pa sê vir hom, sy pa weier toe, want hy probeer sy pa sy hande afhaal en hy sê, los my uit. Jy weet hoeveel nikke kan hulle raak, ne? Los my uit. En sy pa sê vir hom, as sy vader weier en sê, ek weet my seun, ek weet, waar denk jy gaan Jakob se memories heen? Ek weet, ek weet, hy sal ook een volk word en hy sal ook groot word, nogtans sal sy jongste broer groter wees as hy, en sy nageslag sal in menigte van nasies word. Gebaseer op hierdie beloftes van die Here. Hoofstuk 49 vers 33, die laaste wat ek vir jou wil lees. Toe Jakob klaar sy bevele aan sy seuns gegee het, trek hy sy voete terug op die bed en blaas hy asem uit. En hy is by sy volksgenote versamel. Wat 'n voorreg. Om te midde van 'n lewe lange stryd aan hierdie kant, voortdurend die beloftes van God aan die ander kant te sien. Terwyl Jakob, het ons vroeg gelees, vredeliewend was. Hy was nie over konflik nie. Maar die konflik het omgesoek. Daar het op sy voorkop gestaan moeilikheid, maar sy hart het gesê, vrede, vrede. En Jakob se stryd het hom gevorm in God se beloftes. Op sy laaste was dit al waar hy gepraat het. Hy het as te ware in al hy seuns van hom hierdie beloftes van God in verdeel. Want uit hulle uit is al die stamme gevorm. Al voel het vir my en vir jou of ons baie keer met afdraai paaie besig is. En hierdie GPS vat ons nou op verkeerde koers. En al voel jou persoonlikheid of jy konflik wil vermy, maar hier is net 'n klomp goed wat oor jou pad kom. Het Jakob baie rede gehad om vir God vrae te vra. Jakob het baie rede gehad om vir God te sê, dis nie regverdig nie. Waarom ek? Maar elke keer Jakob bemoedig in die beloftes van God. En wat 'n voorreg om sy laaste woorde, die beloftes van God uit te spreek, en sy asem uit te blaas. Ek weet, ons is nie allemaal Jakob nie. Daar is nie noodwendig oor ons lewensbeloftes gemaak nie. In hierdie verband nie. Ons is die stamvaders nie. Maar God se woord is sy woord en sy ja is sy ja. Elke woord van God is soos 'n belofte. En jy kan dit wat die Here oor jou lewe begeer en dit waarmee die Here elke keer na jou toe kom, kan jy opstaan. En ons elkeen het ons eie verhaal. As jy terugkyk op jou lewe, hoe die beloftes van God jou gedra het, deur moeilike tye, deur gemaklike tye, op allerlei maniere, het die beloftes van God vir jou gedra.
As jy voel jou GPS raak nou deur mekaar, gaan wag uit vir God daar by sy beloftes, jy gaan hom daar kry. Hy sal altyd teruggaan na sy beloftes. Want hy is 'n waarmaker van sy woord. Hy sal altyd teruggaan na sy woord toe. En as jy in die nood is, en jy weet nie watter kant toe nie, gaan soek God in sy woord. Gaan delf in hierdie woord van hom. Jy sal hom daar kry. Dis wat hy elke keer met Jakob gedoen het. Die woord is 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet. Staan op sy beloftes. Jakob het hierdie goed gesien gebeur, maar al die beloftes het nie in sy leeftyd in vervulling gegaan nie. Baie goed, waaroor ek en jy die Here vashou en soek, sal gebeur na ons weg is van hier af. Maar God is 'n waarmaker van sy woord. Mag jy opnuut 'n anker vind in sy woord. Amen. Here Jesus, dankie vir hierdie wonderlike geleentheid. Tyd het so verby gevlieg. Dankie dat ons in hierdie lewe van Jakob kon kyk, kon inzoom. En dankie dat ons eie stories daarin kon vertel. Ons eie belewenisse daarin kon spieel. En dankie Here vir die beloftes in u woord. Dankie vir u verbond. Dankie vir u woord wat vas staan tot in alle ewigheid. En help vir ons om nie verward rond te pik nie. Maar as dit voel of ons van koers afgaan, dat ons sal wend tot u beloftes. En daarop staan. Ons eer u. Ons aanbid u daarvoor. Amen.